Vanaand is Woensdag aand en dit is weer braaityd. Ek moet 'n vuur sien, andersins gaan hierdie week baie lank raak. Ek het besluit om 'n pot te maak, soos gewoonlik op 'n Woensdag aand. Dis maar gewoonlik my tydverdryf op 'n Woensdag aand. En daarin is nou 'n bietjie eie en 'n bietjie knoffel en jy kan so 'n bietjie sien lekker chili. Maar ek gaan vanaand 'n burger maak binne in hierdie. Daar sal verskeie burgers gemaak binne in hierdie pot op verskillende maniere. Wat ek gaan doen is om met mieliemeel en mielierys die buns te maak en dan 'n lekker patty te maak binne-in. So volg my, maar hier gaan lekker dinge gebeur. En hier uit my skatkis van plate, en ek is bevoorreg om baie plate te hê, het ek iets uitgehaal wat ek vanaand nog nooit gesien het nie. The Mums and the Dads kom uit die 70's, dis toe ek gebore is. En hulle speel die lieflikste dansmusiek, maar regtig, as jy nou kan hoor, dis lekker wals, saksofoon, dis authentic. Hierdie is wat ek van hou. So geniet saam met my The Mums and Dads vanaand. So hier is my water aan die kook. Die Mums and the Dads speel daar in die agtergrond, laat dit klap. Ek het begin om die mielierys te maak. Kyk, daar is dit besig om te gaan. Dis die wonderlik mielierys. Jy gaan hom in sekere vooraanstaande winkels kry, winkelgroepe kry. Dis 'n bietjie onderste bo, so draai maar net jou skerm om. Maar dis mielierys. En dit is maar net 'n grower weergawe van mieliemeel op die einde van die dag. Bietjie gekapte, die fyner weergawe van samp. Hier is die mieliemeel. Hulle is besig. Ek gaan nou poetoepap van hom maak, so stywe pap. Nie krummelpap vanaand nie. Daar sit jou mielierys. Jy kan nou sien die teksture, né? Dit is dalk die mielierys is die middelkind. Die samp is die ouer weergawe en dit is die babietjie, die fyner weergawe hiervan. So, dit gaan ons gebruik. Ek het miskien bietjie baie hiervan gemaak, maar ek is bekend daarvoor dat ek miskien bietjie baie kos gewoonlik maak. So, jy kan maar inval en kom eet as jy wil. Maar hier gaan ons nou lekker buns maak van in die pot. The Mums and Dads in die agtergrond, voel asof ek lekker kan wals met daai musiek. Hierso is 'n maalvleis wat besig is om te braai. Ek moet bieg dat dit bietjie gevries binne in die pot gesit is. So jammer daarvoor, maar dit is as 'n mens nie vooruit beplan nie. Maar dit is besig om te ontvries terwyl dit gaar word. Dis soos daai ou wat gehardloop het op die Komrits, gesê hoe verder hy hardloop, hoe fikser word hy. En dis nou nie dieselfde, nie regtig die idee met Komrits nie. Hierdie mint staan nou na regse kant toe. So een van die dae gaan ons dit eet. So dit is baie naby en dan gaan ons die pot aan mekaar sit. Nou skep ek hierdie pap hierin. Die pappot is leeg, so hier moet hierdie pap nou plat gedruk word. Maklikste is 'n lekker platboom tipe van lepel. Die lepel het ook al sy dae gehad. Sy handvatsel is ook al weg, maar dit maak hom eintlik baie meer gebruikbaar. Kort handvatsel is ook goed. Daar is mos nou baie lewenslessies in die goed. Daar is hy, kom ons druk hom mooi plat. Hy moet so lekker plat word. Hy gaan in elk geval nog 'n bietjie vog kry van die wat se naam se kant af, van die mint se kant af, as dit nou 'n burger gemaak word. Daar moet nog 'n bietjie vog ingaan. En dan gaan ons hom ook so 'n bietjie uitvoer met tamatie en met spinasie ook. So ek gaan die spinasie hier onderin sit. Ons gaan dit nou doen. Ek het die mins voor die tyd uitgeskep. So dit gaan nou weer teruggaan En ek gaan dit so op hierdie spinasie skep. Net met die spinasie nou so bietjie sag maak. En nogals 'n mooi prentjie. En nou gaan ons al hierdie mince hier so opsit. Dit moet eintlik nou 'n patty word. Die spinasie is veronderstel om die blaarslaai te hê. En ja, ek het in 'n hoompie groot geword, maar ek weet nou nog nie waar die blaarslaai moet wees, bo of onder nie. Nou is hier 'n hele basis van 'n patty wat ek hierin gesit het. En daar pak ons nou die tomatietjies op. Lyk nie hulle is deurgesny nie, maar dit is ook maar goed. En die mums en dads speel Amazing Grace in die agtergrond. Hoe mooi kan dit nou nie wees nie. Nooit gedink ek sal op Amazing Grace kan wals nie, maar die manne kry dit reg. Hulle leer nogals iets vir my. Daar's iets aan regte musiek. Jy weet, hierdie ouens het opgetree in 'n ateljee. Dis wat hulle gedoen het, dis wat hulle opgeneem het. Daar sy, dit is nou reg. So die volgende stap is nou dat ek nou hier 'n sousie, sommer mayonnaise en bietjie allerhande kruie en speserye. Ek het sommer 'n bietjie burgersous gaan bysit. Die mamas en die dads doen nog hulle ding hierso. Hier het ek nou hierdie mielierys klaar opgesit bo op hierdie pot. Kyk net hoe mooi lyk dit. En daar staan die vuurtjie. Ons het nog 'n pragtige ou vuurtjie wat so brand. Dis mos nou Woensdag aand. Jy sien weer kans vir Donderdag en Vrydag na hierdie pot. En kom ons geniet sommer, gebruik sommer een van die cheesy goedjies. Kaas dit en geniet dit. Dis hoe ek groot geword het.